Troll time. Foam, foam. Set one. Okay, four units. And action. That's the Suzuki Jimny's turn. Okay, foam, big one to links. So my pa is 70 jaar oud en sy seun en skoonseun het besluit hulle gaan hierdie doen en hy het vir hom 'n Jimny gekoop in sy pensioen jare en hy raak 70 hierdie jaar en kyk nou hoe sy mountain goat hier in die berge speel. Epic memories daar. Johan, moet jy nie die pad uit nie? Okay, nou, hou daai lyn reg uit. Hou daai lyn reg. Johan. Hou nou net so. Wat net op die linker wiel. Is op die edge van die klippe. Die regterkant sien gaan 'n bietjie drop. As pas die kar begin gly, momentum gee. Laat die brief net 'n bietjie gaan, laat pa nie tilt nie, né? Johan, move. Momentum, okay, ek gaan nou drop links. That's fine. Here we go. Well done. Come up. Ek was benoud vir 'n oomblik, Johan, maar oor jou. Vriete, jy moet nou sommer op pad vat met die hande draai dan neem jy sommer van agter af. Ons sluit almal se stemme uit al. Oh, wag. Stop. Wag. Wow. Well done, Jimny.